Ons is bij les 2 van die eerste kwartaal 2020 en ons kyk hierdie week na Daniël hoofstuk 1. Baie welkom bij Sabbatskool Les. My naam is David Keane en ek is vandag julle gasheer. Voordat ons begin, kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om hierdie lessies saam te studeer. Ek wil bid, Heer, asseblief vir insig, sodat ons kan weet wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid het asseblief in Jesus' naam. Amen. Vandaagse paneel is aan mijn linkerkant, Rian de Lange. Hy werk by die SAP, hierso en welkom. So ons moet dan voorzichtig wees, hy gaan ons nou opsluit met sy boeie. Aan mijn rechterkant is Mariki Keen. Sy is die student, sy studeer onderwijs in haar tweede jaar. Is nou klaar, sy gaan nou na haar derde jaar toe. Baie dankie vir julle ondersteuning. Dankie vir ons kameraspan daar agterop. Annelies de Lange, baie dankie vir jou moeite en jou harde werk. Baie dankie ook vir julle elkeen wat getrou inskakel en saam met ons luister en saam met ons kyk. Sabbatmiddag, ons geheueteks, kry ons uit Daniël 1 vers 17. En het sê, God het aan hierdie vier jong manne, verstand gegee en insig in alles wat geskryf is, en ook wysheid. Daniël kon enige gesig of droom uitle. So Daniël 1 vers 17. Nou, die Bijbel draai nie doekies om oor die karakters in die Bijbel nie. Ons lees van koning David, precies wat hy gedoen het. Ons lees van die sondes van Juda, een van die aartsvaders en die geslag waaruit Jesus gekom het, waar hy met sy eie skoondogter gemeenskap gehad het. So die Bijbel skroom nie om hierdie dinge weg te steek. Maar dan maak die Bijbel ook melding van karakters wat getrou gestaan het vir God. En dit is hierdie karakters wat ons ook gaan vind in die boek Daniël, hierdie hoofkarakters, wat manne was wat getrou gestaan het vir God. Maar natuurlijk, die een wat het vir hulle moontlik gemaak het, is God self. Reg? Want dit is hy wat ons in staat stel om getrou te bly in hom. Is dit nie wonderlik nie? Dat hy ons die vermoë gee. So ja, hierdie hooffiguur in die boek Daniël het hierdie uitdagings in 'n vreemde land, 'n vreemde kultuur, waar daar so baie versoekings en verleidings was, kon hulle staan vir God, maar deur die krag van God natuurlijk, en deur 'n verhouding van God. Hulle kon saam met Paulus, soos wat Paulus sê in 2 Timoteus 1 vers 12, waar Paulus sê, want ek weet in wie ek gegloe het. En hulle het geweet, hulle God is God, ten spuite van die omstandighede wat ons hierdie week gaan sien in die les, waarin hulle was. Nou, Mariki, as ons kom by sondagse gedeelte, praat het van Godse opperheerskappy. Nou, dit klink vir my bykie, of dit kan, bykie snaaks klink, want hier is die volk, hulle is in ballingskap weggevoer, hulle is verower deur 'n ander volk, 'n ander godsdienst, maar toch sê dit Godse opperheerskappy. Wat se insig kan jy vir ons gee daar? Reg, hierso by sondagse gedeelte, soos Paul nou reeds van gesê het, Godse opperheerskappy is die opskrif. Nou, hierso as ons Daniël nou gaan begin lees, die boek Daniël, dan lyk het vir ons of Daniël op 'n laagtepunt begin, want soos Paul nou gesê het, Juda word oorgegee aan koning Nebukadneser se leer, en die tempel se gereedskap, alles wat in die tempel gebruik was uit Jerusalem verwyder en het was na Sinar geneem. Net so 'n vinnige, interessante stukkie inligting. Sinar, ons kan ook van hierdie landstreek in Genesis 11 vers 2 gaan lees, waar dit praat van die toring van Babel. Dit is waar die toring van Babel gebou was. En dit sê hierso in die lesie, hoewel die toring nie die hemel kon bereik nie, want dit was wat hulle wou gedoen het met die bou van die toring, lyk dit hierso of hulle nou die oorhand gekry het oor die verbondsgod van Israel, omdat hulle nou hierdie uitverkore volk in ballingskap kon neem. Maar, ons sal sien in Daniël 1 vers 2 sê, staan daar, die Here het vir koning Jojakim oorgegee in Nebukadneser se mag.
So dit wil sê, dit was nie omdat die Babyloniese militaire mag so sterk was nie, dit was omdat God dit toegelaat het, wat vir ons wys, God is in die Here, en dit staan in Daniel 1 vers 2, die Here het vir koning Joakim oorgegee. Nie, hulle was so sterk, hulle het oorgeneem nie, hy, God het om oorgegee. En God het ook die volk gewaarsku, dis nie dat het sommer net so uit die blauwte uitgekom het, nie, God het vir hulle gesê, moenie my en die verbond tussen ons versaak nie, anders gaan ek julle na vreemde lande laat wegvoer. En hulle het nie geluister nie, en dit is toe nou wat gebeur het. Nou, Daniel het dit geweet. Hy het besef dat een mag bo enige ander in die hele wereld is in beheer van die geskiedenis, en in beheer van dit wat gaan gebeur. En is hierdie besef, wat hierdie vier jong manne, Daniel en sy drie vriende, Sadrach, Mesach en Abednego, wat hulle die vermoë gegee het om deur te kan druk, en hulle die krag en moed gegee het om die versoekings te kon weerstaan, wat hulle in Babylon tegekom het. Die vraag wat Lees of ons vraag, dat is drie gedeeltes wat hulle ons moet lees, dit is 2 Konings 21 vers 10 tot 16, en hoofstuk 24 vers 18 tot 20, en dan ook Jeremia 3 vers 13, en dan vraag hulle, hoekom het die Here vir Juda en Jerusalem aan die Babyloniërs oorgegee, en ek het soort van nou gesê, hoekom dit juist gebeur het. Nou hierdie vers wat Lees of ons moet lees, dui daarop dat daar verkeerd gehandel was, in die oog van die Here. So basis, dit wil sê, die verbond tussen God en sy volk, God en sy mense, is gebreek aan die volkse kant. En dit is waarom, dit wat met hulle gebeur, dis ook hulle in ballingskap geneem was, dis ook om God oorgegee het, want hulle het bly sê, nee, maar ons wil nie, toe sê God, okay, dan gaan ek laat gaan. En hier is een mooi gedeelte wat hier so onder staan, in die laaste paragraafie wat ek net vir ons wil lees. Volgens hierdie Bybelboek, dis nou Daniel, is die God wat ons dien, nie net die hemelkoning, wat die mag van wereldryke en moondhede in die bepaalde rigting stuur nie, maar ook die redder God, wat genadiglik ingryp en sy kinders die broodnodige hulp in tye van krisis en nood gee. En soos ons later sal sien, sal die Here dieselfde bystand aan sy eindtydkinders as aan die Hebreëse ballinge van ouds verleen, ongeag die aanval wat hulle en hul geloof moet trotseer. En ek dink dit gee vir ons moed om te weet dat soos wat God vir Daniel en sy drie vriende bygestaan het, so gaan hy ons ook in die eindtyd bystaan. En dan, die vraag wat hulle hieronder vra vir sonnaste gedeelte is, vir watter uitdagings word jou geloof deesdae gestel? Het sy kerklik, buitekerklik of selfs innerlik, as gevolg van persoonlike swakhede of karaktergebreke? Hoe kan een mens leer om op die Here en sy krag staat te maak, ten einde hierdie uitdagings op die geloofspad te oorkom? Ja, daar is baie persoonlike swakhede en karaktergebreke, wat, en weet die wêreld, die duivel het die wêreld ingerig om elke hoek en draai, dat haar verleidings en versoekings is. Het sy dit rykdom is, of wat ook al. Die hele wêreld is ingerig om mense te mislei, te verlei en om die mense om die pad te lei. Ja. Ek dink een baie belangrike, om die vraag te help beantwoord, een baie belangrike ding wat ons kan doen, is as ons onthou die stukkie wat Daniel gesê het, en hulle het hulle voorgeneem. Een mens is meer geneig om sukses te hê met iets, as jy voor die tyd beplan, as so iets of iets gebeur, gaan ek so optree. As wat jy sê, ag, ons sal sien as ons daar kom. Want as dit gebeur, dan, so jy moet nou al vooraf, jy moet nou al begin standpunt inneem en sê, weet, as dit op die push kom, verskoon die Engels, dan gaan ek by die woord van God staan. Ek gaan staan vir die waarheid, ek gaan staan vir die selwe. Dis maar hy besluit maak. Jy moet die vooraf besluit, dit is wat ek gaan doen, so dat wanneer het kom, dan gaan jy sê, maar ek het vooraf besluit, dis wat ek wil doen, ek glo God gaan my hierin seën. En ek dink dis een baie belangrike ding, om deur hierdie uitdagings wat voor ons kom, ons moet hy voorneme maak, ons staan nou in die begin van die jaar, waar mense baie voornemens maak, maar laat dit een van dit wees, om sê, ek sal staan by die woord, ek sal staan vir die sabbat, ek sal staan vir die waarheid. Amen. Hier, dit is een baie goeie tool, kies vir die Engels, wat jy nou gee, mens moet dit vooraf, vooruit sien en beplan, en sê hoe jy gaan reageer, waar daar so baie druk, en as mens onder druk is, dan reageer mens maar, sê vir ons, hoe het hierdie jong manne,
hierdie druk ervaar? Ja, als we gaan kijken bij maandagse gedeelte, dan praat hulle nou specifiek oor die opskrif wat sê, geloof onder druk. En hulle vraag vir ons, ons moet Daniel 1 gaan lees, ek gaan dit nou nie vir ons lees nie, maar hulle vraag wat druk word op hierdie jongmanne uitgeoefen en gelijkvormig aan die wereld te word. Nou die meeste van ons sal nou net die druk sien as daar was vir hulle gesê hulle van die koningse kos eet. Maar soos ek gesê het, die manne het hulle voorgeneem, laat hulle dit nie gaan doen nie. Maar dit gaan baie verder as net dood eenvoudig van die koningse se tafel af eet. Die antieke koninkryke was so dat as hulle een land oorgeneem het, dan het hulle nou van die mense gevat, vooral vanuit die koninklike gesinne uit en van die hooggesiene mense. En hulle die mense in hulle koningse stelsel opgeneem. En dan die mense is nou aan die koningse tafel bedien. Hulle die selle kos as die koning geëet. En dit is, ons kan maar basis sê, type van een breinspoeling. Sodat hulle loyaliteit teen aan hulle vorige koning kan vergeet. En al so dit het baie dieper gegaan as net bloot oor 'n gesonde dieet. Dit het gegaan. En dis hoekom hierdie jongmanne het hulle voorgeneem. Want ek glo, Daniel en sy vriende, omdat hulle reeds ook jongmanne was van Jerusalem, wat tentoon uit aansien uitgekom het, het hulle ook die geskiedenis van die wêrelde om hulle geken. En hulle het daai voorneme geneem. Ons sal nie vergeet wie ons is nie. Ons sal nie vergeet waar vanaf ons skip sal kom nie. En ons sal nie vergeet wie is ons God nie. Want soos ons gereis het vroeger in die ding, hulle het allemaal Israëliese name gehad of Joodse name gehad, ons is Hebreeuwse name. En daai name is van hulle al weggevat. En hulle is nou heidense name gegee. En ten spuite van dit, het hulle besluit, maar ons gaan getrou wees aan ons God, aan ons volk en aan ons geskiedenis. Die druk wat hulle onder verkeer het, was nie net een druk van, ons gaan nou saam die koning of die koningse kos eet. Nee, ek meen, baie van die koningse kos kon hulle geëet het, daar was niks meer fout nie, behalwe dat dit nou aan sekere afgode geoffer was en die ander was nou onrein diere en goed wat hulle definitief nie sou geëet het nie. Maar ek geloof van die ander goed kon hulle maar wel geëet het. Dat was nou nie so groot issue nie. Maar dis hoe ek sê, dit het oor meer gegaan as bloot die eet. Dit het gegaan dat hulle opgeneem word in hierdie stelsel. En hulle word nou basis gebreinspoel, geïndoktrineer om Babyloniërs te word. Hulle moet nou vergeet dat hulle Israëliete of Jode was. So hy sê hieronder, om die koningse kos te nuttig was dis 'n gilde geleentheid vir Darien en sy vriende tot bevordering om die vrugte en voordeel van Babyloniese welvaart te geniet. Met ander woorde, hulle het nie meer nodig gehad om Hebreëse ballinge te wees nie. Hulle kon die hofamptenare van 'n magtige koning wees. En dit is waar die ding ingekom het. Hulle kon maklik gesê het, wel ons is nou die ballingskappe, dit is nou wat met ons gebeur. En ons gaan nou hierdie geleentheid aangryp. Ons gaan nou ons opwerk in hierdie koninkryk. En ons gaan nou beter wees as die ander. Ons is nou nie meer ballinge nie. Ons is nou gesante van hierdie koning. Maar hulle het besluit, hulle gaan getrou bly. Hulle gaan getrou bly aan hulle God. Hulle gaan getrou bly aan hulle volk. Want niemand van hulle volk wil gewees het waar hulle is nie. Dan vra hulle wat? Die vraag wat elkeen hom moes afvra, wat sal ek my beginsel prys gee en liewers die kort pad na roem en gemak volg? En die antwoord is, as ons weet wat is goed vir ons nie, bly by wat jy is, bly by wat jy weet jy is. Amen. En dan heel onder, hulle sê, hoe kon hierdie jongelinge mak die prys gee van hulle oortuigings terwille van 'n gunstige plek in sy nuwe samelewing verskoon het? Op watter maniere kom die moderne gelowige voor dieselfde dog waarschijnlijk subtieler uitdagings te staan? Daar is soveel, soos jy gesê het, om elke hoek en draai, jy weet, hulle praat van entertainment. As jy die woord gaan ontleed, is dit 'n type van vashou. Ja, hulle entertain jou, hulle vat jou vry weg. En hoeveel van ons, weet, ons sê nie, ons aanbid nie afgode nie, maar een van die grootste afgode wat seker in ons land ingekom het, is daai een oog duiwel wat daar in die sitkamer staan, wat allemaal so gefascineerd is mee. En net dit, hoe maklik gee ons waardes prys deur na dit te kyk wat op baie ding uitgesaai word. Amen. So, daar is so baie misleidings vreeslik waarteen ons moet staande bly.
wat ek net wil noem daar so is, ja, hulle het baie druk ervaar met al die verleidings en die versoekings van mag en alles in Babylon, maar dan duik nou, hier is nou Hebreërse ouwens wat in God gegloe het, en hier word hulle, en duidelijk is Daniel en sy vriende onskuldig aan die sondes van die volk, want mens kan sien hulle getrouheid aan die Here hier, wil vir jou sê, dit is een leefstijl van hulle gewees. Jong ouwens, dis hulle vaders en hulle opas, wat al die dinge aangeval het, aangevang het, soort hulle in ballingskap moet beland. En hier word hierdie jong manne van 17, 18 jaar af, word heeltemal ontman. En dan begin die stem te breek in al die goeders, en dit gaan net weg. Die stem breek nie meer nie. Die lichaam krijg nie meer die figuur van een man nie, want die testosteron is mos nou weg. En dan moet hulle vir 1500 kilometer, word hulle gelei soos dieren, van Jerusalem af naar Babylon toe. Net dit alleen, die feit dat hulle getrouw gestaan het, en nog steeds gegloed, maar God bestaan. Ek gaan nie teen God draai nie, ek sal nog steeds in God gloed. Dit is vir my wow gewees. Mariekie, een vaste voorneme, wat Rian nou voorgestel het, ons lees daarvan Daniel 1, 7 tot 20, wat kan jy ons vertel? Ja, een vaste voorneme. Nou, die gedeelte wat hy wil met ons moet lees, soos Bonner gesê, is Daniel 1 vers 7 tot 20. En nou, wat hier toch gebeur is, ons allemaal ken eindelijk hierdie verhaal al so goed, vooral ons 7-dag Adventisten. Dit is waar ons lees van wat Daniel, Sadrach, Mesach en Abednego die kos van die koning geweier het. Yes. Nou, ons gaan nou bykie meer, hier so by dinsdagste gedeelte, gaan ons meer in diepte na hierdie gebeurtenis kyk. Nou, soos oom Rian ook vir ons gesê het van hulle name wat verander het van Hebreëse name, is hulle Babyloniese name gegeen. Nou, hulle kon nie veel skop teen die feit dat hulle name verander het nie. Die enigste manier hoe hulle dalk daar teen kom skop, is om mekaar steeds op hulle Hebreëse name te noem. In die privaatheid, ja. In die privaatheid. Maar wat teen hulle wel kon skop, is teen hulle eetgewoontes. Teen dit wat hulle gekies het om in hulle liggaam in te sit. En hulle het hierso hulle vryheid van keuse gebruik. En hierso in die lesie, die eerste paragraafie waar is, die laaste sin, sê dat die vier jongmans se vryheid van keuse was en is hier die deurslaggewende faktor. Dat hulle uit hulle eie vry wil gesê het, luister, ons gaan dit nie doen. En oom Rian het eintlik klaar hierdie twee redes genoem, wat twee redes waarom hulle die kos geweier het. Die eerste een, soos oom Rian genoem het, baie van die vleis en dinge wat op die tafel vir hulle voorberei was, was onrein gewees, onrein vleis, soos krokodilvleis en al die type van ding. En dan die tweede rede is, dit was opgedra aan afgodsbeeld. Dit was as een maaltijd, een symbolische maaltijd voorgesit en dit was dan opgedra voordat dit nou aan die Nebukadneser voorgegee is. En daarom het hulle dit geweier. Ek wil nog iets daarby sê, die manier ook hoe die diere doodgemaak was. Want die heidense maniere waarmee die diere dood te maak was, of hulle moes hulle dood wurg, of hulle moes hulle dood slaan, en dit maak jy vleis ook onder, en al was het een skaap gewees. Ja. Net so terloops, ja. Ok, en dit is om hierdie rede wat Daniel en sy drie vriende dan gesê het, ons weier. En die rede wat hulle toe nou vir die hoofbeampte gegee het, is, hulle het duidelik gemaak, dat hulle doen hierdie vir geloofsredes. Hulle doen het nie, want hoe ek kamstig allergies, of so iets, soos makkelike verskonings, wat ons in dagelikse lewe kan sê, oe nee, maar ek is allergies daarvoor of ietsie. Hulle het gesê, dit is vir ons geloofsredes. En hulle het, direct het hulle gesê vir die hoofbeampte, die paleise kos sou hom en sy vriende verontreinig. Het hulle net so gesê vir die hoofbeampte. En dit was een baie dapper ding gewees om te doen van hierdie vier jongmans, want koning Nebukadneser was een van die wreedste konings wat ooit in die geskiedenis was. So dit was eintlik 'n groot ding wat hulle hier gedoen het. Hy het nie nonsens gevat nie, ja. En nou Daniel het ook hierso besef dat die hoofbeampte se werk bespel is, want is sy verantwoordelikheid om te kyk dat almal van hulle gesond is en sterk is. En daarom het hy toe nou hierdie 10 dae proeftydperk, die toets gestel. Wat hy gesê het, okay, gee ons 10 dae. Na 10 dae dan toets jy hoe is ons krag, verstandelik en fisies. En dit wys net hoe Daniel, dit wys net op Daniel se onwankelbare vertroue in God. Dat hy gesê het, ek weet dat gaan positief uitwerk. Ek weet, God gaan ons help. Na die 10 dae, ons sal verstandelik en fisies in 'n beter toestand wees. En die dieet wat hulle ook dan op, wat hulle gesê het, hulle wil dan nou volg, is baie spesifieke dieet. En dit daai op die dieet wat oorspronkelijk vir ons, vir die mensdom gegee is. En so dit wys dat
hy het kennis gehad daarvan. Daniel het kennis gedra daarvan. En ek meen, wie sal beter weet as God van wat ons in ons liggaam moet sit? Die voorbeeld wat ek weet Paul al baie keer gebruik het is, sê nou maar, daar is 'n persoon wat 'n spesifieke kar gemaakt het, en hy sê, nee, jy moet hierdie type petrol ingooi, en ek besluit, nee, weet jy wat, ek wil sommer coke ingooi, want ek het 'n 2 liter coke bottle in die yskas, en nou gaan ek het ingooi. Die kar gaan eerstens nie ry nie, tweedens, dit gaan die engine heeltemal breek. So, God weet, God is die een wat ons geskaap het, en hy weet wat die beste is vir ons om in ons liggaams te sit. Nou, op die einde van die dag, kon hierdie 4 mans toe hulle die eet behou, want na die 10 dae, toe was daar gewys, na hulle is beter as die ander mans, verstandig en fysies, is hulle sterker. En op die einde van die dag was hulle 10 keer meer verstandig as hulle leermeesters gewees. Hulle sê dit is op ons in dinsdagse gedeelte. En hulle het fysies ook uitgestaan tussen die ander jong manne. En die belangrike ding wat hierso is, hulle het voorgeneem. Soos wat oom Rian ook al 2-3 keer gesê het, dit is die belangrike ding. Hulle het voorgeneem, hulle het vooraf besluit, ons gaan nie dit doen nie. Ons gaan bly by dit wat God vir ons gesê het. Ons gaan nie dit wat God vir ons gesê het, wat ons moet doen, ons gaan nie daarvan afwijk nie. Al is ons nie meer in Godse land nie, by Godse volk nie, ons gaan nie afwijk van dit wat God vir ons geleer het nie. Al is ons nou in hierdie vreemde heidense plek, ons gaan steeds bly by dit wat God vir ons gesê het. Die vraag wat hulle hieronder vra, Daniel gee hier uiting aan sy God gegewe reg om te kies. Hoekom is dit so belangrik? Hoe baan dit die weg vir die Here se optrede in die verhaal? Lees Daniel 1 vers 9. Wat leer ons hieruit oor die belangrikheid van ons keuses? Wat behoort ons vertroue in die Here ons keuses te beïnvloed? Hoe behoort ons vertroue in die Here ons keuses te beïnvloed? Ja, dit is interessant. Vers 9 sê, en God het aan Daniel guns en barmhartigheid verleen by die owerste van die hofdienaar. Maar die vers net voor dit sê, en Daniel het hom voorgeneem om hom nie te verontreinig met die spys. Hy het hom voor die tyd voorgeneem. En God het sy besluit geëer en om daar geseën as gevolg van dit ook. Omdat hy die regte besluit gemaak het. En soos wat jy sê ook, hierdie was nie 'n koning met wie jy gesukkel het nie. Maar ten spyte daarvan het hulle geweier om te gaan teen die Here. Wat dit aanbetref. En wat interessant ook is wat jy genoem het is, vir 10 na 3 jaar, wat sê, en het sê vir ons in vers 29, en ek wil het net lees, daar is nie 29 nie, o, ek het al verkeerd gekyk, in elk geval, vers 19 van hoofstuk 1, en die koning het met hulle gespreek, en onder hulle allemaal, is daar niemand gevind soos Daniel, Nana, Mishael, Saria nie, so het hulle dan voor die koning gedien. In vers 18, aan die einde van die dag, wat die koning vastgestel het, om hulle in te bring, het die owerste van die hofdienaar hulle voor Nebukadneser gebring. Is vers 20. En in enige saak van wyse insig waarin die koning hulle ondervraai het, het hy bevind dat hulle al die geleerders en die besweerders in sy hele koninkryk, nou dit is hulle leermeesters ook nie, en nie die jongleities, 10 maal oortref. Nou ja, die Heer het hulle geseën, omdat hulle die regte besluit gemaak het, maar die biologiese wette wat daaraan gekoppel is, het baie beslis ook een rol gespeel, want Daniel het iets geweet, wat hierdie hofdienaar nie geweet het, hy het geweet na 10 dae, op hierdie dieet, gaan ons gesonder wees, as die ander ouens. So hulle het kennis gedra daarvan, en daar volg ons besluit, wat een goeie besluit was. Nou mens kan net kyk, nou die tyd wat ons gekom, jy weet die holiday seasons, die ooreetery wat daar met kers etes en goed is gepaard gaan, en nuwe jaar, gaan kyk hoe lyk die mense nadat hulle so geëet, hulle is pap, hulle het nie krag vir niks nie, en kyk by mense wat by hulle normale dieet bly, wat, soos ek het familie wat die kersfees nog vier, en as jy nou saam met hulle gaan eet, en jy eet net die gesonde kos, en dan kyk jy, die middag, dan sien jy naderhand, jy is die enigste een wat nog wakker is, wat nog krag het vir iets, die ander lê, soos vrot velle die wereld vol, so dit is, jy weet, dit laat ou stof tot nadenken. Ja, dit is een feit. Ok, dit bring ons by woensdag, sonder lichaamsgebrek en verstandig. Nou, toe die koning die opdrag gegee, dat daar van die jong seuns van die kinders van Juda geneem moes word, sê dit in vers 3, daarop
het die koning aan Aspenas, die overste van sy hoofdienaar, bevel gegee om uit die kinders van Israël uit die koninklijke geslag, sowel as uit die edeles te bring. So eerst is, hy moet uit die koninklijke geslag en die edeles bring. Nie enig iemand nie. Jong seuns aan wie geen enkele lichaamsgebrek was nie, maar wat mooi van aansien was en vernuftig in allerhande wijsheid en in besit van kennis en in sy gewetenskap en wat bekwaam was om in die paleis van die koning te dien en om hulle skrif en die taal van die Galadeers te leer. So, dit was een specifieke opdracht geweest om specifieke mense, jong mense te kry, wat specifieke lichaamsvoordele het. Mooi van aansien, geen lichaamsgebreke nie, en hulle moes skerp gewees het. Nee? Manne wat, en jong mense wat verstand het. Nou interessant, Leviticus 22 vers 17 tot 25, hoofstuk 21 vers 16 tot 24, en ons kijkers gaan lees dit, is baie interessant, ek het dit nie geweet nie, ek het vir die eerste keer toe die lesie gaan gekyk, het gesien, waar daar, as daar een Leviet is, afstammeling van Aaron is, wat enige lichaamsgebrek het, mag hy nie die brood voor die Here bring nie, mag hy nie die reekoffer of wat ook al voor die Here bring nie, hy mag van die brood eet, maar hy self mag nie diens doen in die heiligdom nie. En daar is nogal eendersheid in die besluit wat die koning gemaakt het oor wie hom gaan dien in sy paleis, in sy koninkryk, en die vereistes van die priesters en die wat bediening doen in Godse koninkryk, in die tabernakel. En die lesie sê, so dit lyk asof koning Babel homself met die God van Israël wil gelykgestel het, wel ek dink jy doelbewus nie, dit kan miskien so lyk, maar gewoon nie was het doelbewuste besluit gewees nie. Maar ja, daar is definitief enersheid wat dit aanbetref. Maar wanneer jy kyk na Daniel en sy vriende, was hulle definitief goeie lewende offers gewees vir die Here. Hulle was lichamelik gezond gewees, maar hoekom? Want hulle het geëet wat hulle moes eet vir my, wat hulle moes vir my. Hulle het nie alcohol gedrink nie, en al die dinge nie. En die Bybel sê vir ons, dat die kennis van God, dit bring wysheid. Nee? So, die dinge wat hulle toegepas het, geloof het baie bygedra. Hulle vraag met Galasiërs 2 vers 19 en 20, lees in Matteus 16, en 2 Korintiërs 4 vers 17. Nou, ek gaan vir jou vraag om Genesis 2 vers 19 en 20 te lees, Galasiërs, ek sal Matteus 16 lees. So jy doen nou Galasiërs 2 vers 19 en vers 20, nee? Okay. Galasiërs 2 vanaf vers 19 lees ek volg. Want deur die wet is ek vir die wet dood om vir God te lewe. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou in die vlees leef, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het en homself vir my oorgegee het. Matteus 16 vers 24 tot 26. En toe Jesus vir sy disippels, as iemand achter my aan wil kom, moet hy homself verloon, en sy kruis opneem en my volg, want elkeen wat sy lewe wil red, sal het verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit vind. Want wat baar het die mens, as hy die hele wereld win, maar aan sy siel skade ly, of wat sal die mens gee as losprys vir sy siel? En dan 2 Korintiërs 4 vers 17, en ek sal het sommer vir ons lees, 2 Korintiërs 4 en vers 17, sê die volgende, want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Nou die vraag wat hulle hierso vra is, wat leer ons uit hierdie teksverse? Hoe moet 'n mens maak om getrou in God te bly, ongeacht die versoekings waarmee jy te kampe het? Nou hierdie gedeelte sê, ek lewe vir Christus. Dis nie ek wat lewe nie, maar is die Here wat lewe in my en deur my. Nee?
En so het ons nou hier so in Korintiërs geleer, hierdie verdrukking wat ons ervaar, dit is eindelijk goeie verdrukking. Want soos wat een mens by die gym, jy gaan nie met een veertjie oefen nie, jy gaan met een gewig oefen wat weerstand bied. Want door weerstand te oefen, bou jy krag op. Geestelik is het precies diezelfde, nee. Nou die Here beloon die getrouheid van hierdie vier Hebreeuwse ballinge, door vir hulle wysheid te gee aan allerhande geskrifte, alles wat geskryf is, en Daniel natuurlijk het die gawe van profesie ontvang. En so beloon die Here ons geloof. Wanneer ons in geloof staan, ten spyte van wat die wereld rondom ons doen glo, as ons nie gaan skaam kry nie, en as ons staan, gaan die Here ons ook beloon. Dis dieselfde God, die tyd van Daniel, as vandag. Reg? Daniel en sy vriende leef nie net in 'n kultuur wat om dwaalleer en mites geweef is nie, maar word in daardie eindste dwaalleer en mites opgelei, toch bly hulle getrou. Wat 'n voorbeeld vir ons vandag. As gelowiges kom ons allemaal voor dieselfde uitdagings te staan, ongeag waar jy jou bevind, om te midde van onbybelse kultuur en sociale invloede getrou aan jou oortuigings te bly. Identificeer die negatiewe invloede in jou kultuur en vra jou af, hoe suksesvol verset ek my daarteen? Kykers, konsentreer en kyk na woensdagse vraag hieronder. Die skakel is onder by die beskrywings. Jy gaan die skakel na hierdie lesie ook daar so kry en kyk na die vraag onder en antwoord hierdie vraag biddend en vra die Here dat aan jou so openbaar waar het is waar jy meer suksesvol kan wees in die teenstand in die dinge van hierdie wêreld. Rian, donderdag, die laaste assessering. Ja, ons het die gedeelte al gelees, maar kom ons lees hom net weer, kom by Daniel 1 uit, vanaf vers 17 tot vers 21. Hy sê, en hierdie vier jong seuns, God het aan hulle wetenskap, verstand in allerhande geskrifte en wysheid gegee. Ook het Daniel verstand gehad om allerhande gesigte en drome, en aan die einde van die dag wat die koning vastgestel het om hulle in te bring, het die owerste die hofdienaars hulle, van die hofdienaars hulle voor Nebukadneser gebring. En die koning het met hulle gespreek en onder hulle allemaal is daar niemand gevind soos Daniel, Hanania, Mishael en Azaria nie. So het hulle dan voor die koning gedien en in enige saak van wyse insig waarin die koning hulle ondervra het, het hy bevind dat hulle al die geleerdes en besweerders en in sy hele koninkryk 10 maal oortref het. En Daniel was daar tot die eerste jaar van koning Kores. Hy laaste vers is ook vir ons baie belangrik om te onthou, want dit is ook 'n ligpuntjie vir hierdie ballinge gewees, want hulle die geskiedenis geken, hulle die geskrifte geken, en hulle, die Here het al voorspel dat Kores hulle daar gaan uitlei. Maar nou vra hulle hierso die laaste assessering, wat is die geheim tot hierdie vier mans sukses? Ons, hulle verwys ons ook na Job 38 vers 36 toe, en Spreuke 2 vers 6, en dan Jakobus 1 vers 5. En as ons dit gaan lees, dan sien ons dat alles kom neer op een ding, en dit is hulle algehele vertroue en hulle geloof in God, wat vir hulle gesorg het. Wat ons ook as moderne mens uit hierdie les uit kan vat, maak nie saak onder watse regering of onder watse baas jy werk nie, as jy enige iets doen, doen het tot eer van die Here, doen het met die beste, want die Bybel sê ook vir ons, as jou hand iets vind om te doen, doen het tot eer van die Here, ja. En tot die beste van jou vermoë. En dan het jy nou in die laaste stukkie van hierdie les, het jy nou daaraan geraak, die opleiding wat hulle ontvang het, moet ons onthou was in die Universiteit van Babylon, kan ons nou maar sê, en hulle definitief nie daar geleer oor die Joodse godsdienst, en daai type dinge nie, hulle is daar toegegooi met allerhande heidense, ons kan maar sê paganism en wat ons vandag mee, ons kinders mee doodgegooi word, is evolutie leer, so allerhande wereldse dinge, en hulle moes dit leer, en hulle moes dit ken, maar hulle het nie vergeet waarvan af hulle kom. Soos wat ek vir my kinders ook gesê, toe hulle in die skool is, ek kon hulle nie in 'n privaat skool sit, of ek was nog daai tyd nie in die Adventiste kerk, toe hulle nog eintlik skool gegaan het nie. Ek kon hulle nie daar gesit het nie. En ons het baie keer, dan kom hulle in die tekstboek, en dan sê hulle, papa, kyk nou weer hier so miljoene jare. Dan sê ek, my kind, leer het, skryf het nou maar so in die eksamen neer vir hulle, want dis die antwoord wat hulle soek. Maar jy weet wat kom van die Here af. Amen. En aan die einde van die dag, die koning het hulle geassesseer, en hy het gevind dat hierdie manne is die slimste in sy koninkryk, en hulle het belangrike poste gekry. En die koning kon dalk by homself gedink het,
Je weet, dit is dankzij Babylonse ouwens. Maar als we gaan zien en we dus die boek Daniel lees, waag je Daniel in zijn drie vrienden al eer aan. Aan die Here, die God, wat voor hulle alles gegeet. So hulle het niet vergeet waarvan hulle afkom nie. En dit is die finale assessering volgens mij, wat elkeen van ons moet deurgaan. Jij vandaag bij ons gepreek. Jij kan nou sê, ja, David is slim, hy het een prachtige preek uitgewerk. Maar jy doe nie. Jy gee die eer aan die Here. Jy sê, die Here het my gelei om hierdie preek. Dieselfde, ek ondervindend, ek sit, ek sê, Here, ek moet oor drie naweke preek by ons kerk. Ek weet nie waarom te preek nie. En dan lei die Here jou na plek toe. Jy kan nie nou kom en claim, ja, ek het een mooie preek uitgewerk. Dis net die Here. Dis net die Here se genade. En dis die laaste assessering wat ons kry, ons moet erken en ons moet aanvaar. Alles wat ons het, alles wat ons doen, wat ons goed doen, is te danken aan die Here wat in en deur ons werk. En dit moet vir elkeen van ons zien. Daar is een belangrijke ding wat ons moet lees, wat ons uit Daniel 1 kan lees. Hulle sê daar is basis drie dinge. Hulle sê dat die verloop van die geschiedenis in Godse hande is, en dat ons die wijsheid, en dat hy ons die wijsheid gee om ons weg dier die mijnveld van kultuur en samenlevings te baan, en derens dat God elkeen beloon wat dier hulle gewetens en dier hulle leefstijl keuses op hom vertrou. As jy vir die Here staan, sal hy jou nie alleen los. Amen, dis 'n feit. Dis 'n feit. Ons het ervaar self. Ja. En dan, soos ek gesê het, onthou wat het die laaste sinnetjie mee afgesluit. Die hoofstuk sluit af waar Daniel het in diens van die paleis gebly tot die eerste regeringsjaar van koning Kores. Hierdie verwysing na Kores is noemenswaardig een ligpuntjie te midde van die Babyloniese ballingskap. Dit was die man wat God self gekies het om sy volk te bevry, sodat hulle na Jerusalem kon terugkeer. So Daniel was gelukkig om daai ook in sy lewe te kon ervaar en te kon sien. Hy het in daai regeringse diens gestaan, totdat daai Kores koning tot die belofte vervul is. Hy kon dit sien, sy getrouheid is beloon. Amen, amen. Baie, baie dankie. Te bring ons by Vrydag. Vir verdere studie verhale, ons moet hierso lees, Education, bladsy 54. Ek gaan het nie nou vir ons vandag hier lees nie, ons tyd is basis klaar, maar ek wil ons kykers vra by die huis, gaan lees hierdie gedeelte, baie, baie insiggewend, dit praat oor die Judeërs, oor die Babyloniërs, praat oor die Babyloniese Ryk, dit praat selfs oor Josef, so gaan lees hierdie bietjie deur, het gaan nie meer insiggewe. As ons kom by die vraag van bespreking, die eerste vraag is, bespreek die volgende in klastyd. Nou, dit is nou vir julle kykers. As julle Sabbat by die kerk kom in klastyd, moet julle hierdie bespreek. Die vraag is, met watter kulturele en sosiale uitdagings het ons as gelowiges in die hedendaagse wêreld te kampe? Hoe kan ons as 'n kerk leer om hierdie uitdagings te same te bowe te kom? Nou, ons het al na hierdie vraag gekyk by in die week se dag, maar kyk hoe jy kan bespreek en identificeer, en dan soos wat Rian gesê het, jouself voorneem wat jy gaan doen in daardie situasies. Nou die tweede vraag is weer een lang vraag, hulle vra ons moet lees Jeremia 5 vers 19, sal jy vir ons toe gaan, en dan maak so ook reg vir hoofstuk 7 vers 22 tot 34, Jeremia 5 vers 19, ek gaan so lang die vraag begin lees. Is nou vraag vir bespreking, vraag 2. Dink net hoe makkelijk dit moes wees vir Daniel en die ander Joodse ballinge om hulle geloof prys te gee. Die Babyloniërs het die Judeërs per slot van rekening verower. Die Jode was 'n verslaane nasie. Daniel en sy landgenote kon bloot boedel oorgegee het. Hulle kon sê wel watter verdere bewyse het 'n mens nodig. Die Babyloniërs het immers gewen. Duidelik is die Babyloniese God gode groter as die God van Israel. Die vraag is dus, aan watter Bybel waarhede kon Daniel hulle vashou om hulle deur daardie besonderse moeilike tye te dra? En dan lees ons in Jeremia 5 vers 19. Nee, God is so goed, nee. Hoor hoe hulle voor die tyd gewaarsku, Jeremia 5 vers 19. En as julle sê, waarvoor het die Here ons God ons al hierdie dinge aangedoen? Antwoord hulle dan, soos julle my verlaat het en vreemde gode in julle land gedien het, so sal julle vreemdes dien in 'n land wat julle sin nie is nie.
soos wat jy aan my gedoen het. God is in beheer. Al is jy nou ontman, al word jy hier so met kettings oor die wêreld getrek. En dan hoofstuk 7 vers 22 tot 34, nogal interessant die. Want ek het met julle vaders op die dag dat ek hulle uit Egypte land uitgelei het, nie gespreek nie en hulle geen bevel gegee in verband met brandoffer of slagoffer nie. Maar hierdie saak het ek hulle beveel, namelijk, luister na my stem, dan sal ek vir julle 'n God wees en julle sal vir my 'n volk wees en wandel net in die weg wat ek julle beveel, dat dit met julle goed kan gaan. Maar hulle het nie geluister en geen gehoor gegee nie, maar gewandel in wat hulle in die verharding van hulle bose harte beraadslag het. En hulle het agteruit gegaan en nie vooruit nie. Van die dag af dat julle vaders uit Egypte land uitgetrek het, tot vandag toe, het ek na julle al my knegte die profete gestuur, dageliks, vroeg en laat. Maar hulle het na my nie geluister en geen gehoor gegee nie, maar hulle nekke verhard. Hulle het dit egter gemaak, hulle het dit erger gemaak as hulle vaders. Maar ook dat jy al hierdie woorde aan hulle meedeel, maar hulle sal na jou nie luister nie, en jy moet na hulle roep, maar hulle sal jou nie antwoord nie. Sê dan vir hulle, dit is die nasie wat na die stem van die Here hulle God nie geluister het nie, en die tugtiging nie aangeneem het nie. Die opregtheid het verdwyn en is uitgeroei uit hulle mond. Skeer jou mooi hare af, o Jerusalem, en gooi dit weg, en hef op die kaal heuwels 'n klaaglied aan, want die Here het die geslag van sy grimmigheid verwerp en verstoot. Want die kinders van Juda het gedoen wat verkeerd is in my oë, spreek die Here. Hulle het hulle verfoeisels gesit in die huis waarvoor my naam uitgeroep is, om dit te verontreinig. En hulle die hoogtes van Tofet gebou wat in die dal van die seuns van Hinnom is, om hulle seuns en hulle dogters met vuur te verbrand, iets wat ek nie beveel het nie, en in my hart nie opgekom het nie. Daarom, kyk, daar kom, daar spreek die Here, dat nie meer gesê sal word Tofet in die dal van seun van Hinnom nie, maar Moordal. En hulle sal in Tofet begrawe, omdat daar geen plek sal wees nie. En die lyke van hierdie volk sal dien as voedsel vir die voëls van die hemel en die diere van die aarde, sonder dat iemand hulle skrik maak. En ek sal uit die stede van Juda en uit die strate van Jerusalem laat ophou die stem van vreugde en die stem van vrolijkheid, die stem van bruidegom en die stem van die bruid, van die land sal pynhoop word. In ons vorige kwartaalslesies was oor Nehemia en Esdra gewees, en Nehemia het gebid en vir die Here gesê, Here, was het Esdra, Esdra of Nehemia, een van hulle, en hulle het gebid en hulle het gesê, Here, U is getrou, dit wat op ons gekom het, die feit dat hulle in ballingskap weggevoer was, U het gesê, dit gaan gebeur, en U het nie gelieg nie, U het die waarheid gepraat, dat het gebeur, en hierdie gedeeltes moet bewys wees dat God is in beheer. God het nie opgegee nie. Dis nie hierdie Babyloniese gode wat groter as God is nie. Nee? Vraag 3. Getrouheid is 'n belangrike eienskap. En nie net tussen ons en God nie. Dit is ook 'n getuienis voor ander van die goedheid van God. Hoekom is ons getrouheid ook belangrik vir ons medemens? Wel, dit is vanselfsprekend mos maar basis, nee? As ons getrou is, as die mense sien, hulle sê mense met die evangelie verkondig, en as dit nodig is, moet ons het preek. Ons moet, Christus moet lewendig word in ons, en die wêreld moet hom in ons kan sien, dat hulle kan sê, hoorie, ek wil ook hierdie Here ontmoet, vir jy dien. Want daar is een ding wat baie mense, wat moontlik Christene kon word, wat nie Christene geword het, as gevolg van die gedrag van mense, wat hulle self Christene noem. Mag ons nie die fout maak nie. Mag ons leer op ander se foute. Amen. Baie dankie Marietjie. Dankie Rian. Annelies, dankie vir julle ouens se bydra. Baie dankie dat u saam met ons ingeskakel het, saam met ons gekyk het. Voordat ons tot sien sê, kom ons sluit af met gebed. Rian. Onse diebare God en hemelse Vader, Here, ons dankie vir u woord, wat so regheid is, wat weer eens net 'n bewys is dat dit 'n God geïnspireerde woord is. Want as enige mens hierdie boek moes skryf uit hulle self uit, sou die Here ons almal net altyd alles goed gedoen het. Maar U wys vir ons, Here, dat selfs die heroes van die Bybel het foute gehad en het geval. En daarin word U barmhartigheid en liefde gewys, Here, dat ons wat swak en nietige mense is nie voor Here staan wat niks verkeerd gedoen het nie, maar dat ons ook kan weet, Here,
dat deur u krag, deur u genade, kan ons ook staande bly. Help ons, Here, om ons voornemens reg te hê, om dinge in plek te sit vir wanneer dinge moeilik raak. Laat ons nie op die nipper van die oomblik sal aanroep en sê, Here, help nie. Maar laat ons vooraf al sal voornemens hê, om te sê, ons sal getrou bly, ons sal die Here dien, ongeag wat. Help u ons daarin, Here, en seën ook ons kykers. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Baie baie dankie vir elkeen wat kom kyk het. Asseblief druk hier die register, die registreerknop daaronder en dan gaan daar 'n klokkie kom, druk ook die klokkie. Dit gaan jou in kennis stel van die volgende lesse wat geplaas word. En los asseblief vir ons kommentaar daaronder, sê vir ons, ons hou van die lesie of ons hou nie van die lesie nie. Of jylle kon dit bespreek het, of dit is wat ek daar oor dink, ons sal het baie, baie waardeer, as jylle met ons gesels, op die kommentaar gedeelte hieronder, wat daar gelaat word, hier so op YouTube. Ons vrou ook asseblief, dat jylle vir ons sal bid, en die van jylle, wat ons wil graag ondersteun, daar is ook een skakel daaronder, waar jylle op ons webtuiste kan gaan, na ons contact gedeelte toe, en sê, ek wil graag ondersteun, hoe kan ek betrokken raak, en dan kan ons u contact. Tot volgende week, Godsryke seën.